Hey guys, dis Maandag, die begin van die week. Ruben gaan nou oor so 'n paar ure gaan hy ry, my kom baie sê. Ons gaan loop. Lekker. Ja. Ons drink een cocktail en dan gaan ons loop. Kiara is ook hier. Ja. Stian, Kiara. Wat is in hierdie cocktail? Dis Smirnoff, red wine, orange juice, en 'n lemon. Ja. Ruben, wat is nie 'n groot fan nie, maar is nie te bad nie. Okay, nou is ons by die dok. Gaan 'n bietjie rondkyk. Kom die water so op. Wat doen jy? Ek het amper geval. Nou gaan ons terugloop, ons was nou net by die dok. Ver pad huis toe. Heavy ver. As ek maar net ouer was, ek seker my kar al gehad het. Ja. Ek dink as Mini Cooper so nog steeds my siel. Nou, so twee kwartale. Nee, langer, ek sweer. Ek het 'n joke gemaak, dis ek lag. Hierdie is my en Ruben se future huis. Hy is klaar 1% afbetaal. Ek lieg, 0.111% afbetaal. Daai deur kos 'n miljoen rand. Julle sal weet. Ja, trappe is nog klaar nie. Maar al ons Ferraris en Porsches moet daar slaap wees. En Wat ons klaar het, ons fishing mobiles, so Ja, lekker om pad vis te vang. Yes. Is ook klaar gekoop. Dit is ons huis wat ons moet afbetaal. Dan moet ons net daai. En daai ene kyk ons nou om volgende te koop. Eventually gaan hy te klein word vir ons, dan gaan ons Ja. 'n groter een bou. En ons het 'n huis saam waar ons 'n Batman in het. Ons gaan die hele Avengers clan in ons huis hê. Letterlik ons hele nou huis. Life size figurines van hulle. Ja, ons het 'n Batman. Nou loop ek en Ruben nou net verby hierdie stuk grond. Soos ons gaan die huis nog ander bou want hy's te klein. Kom ons bou 'n nightclub langs ons huis. Ja. Ja, dis die perfekte stuk grond Maar daar gaan daarvoor. nie drank oor wees. 'n Liquor store, 'n liquor store. Die slegte kant van dit. Daar staan Ja. hulle Ford Raptor. Soos J&B en rooi Daar wyn. staan hulle Ford Raptor. Ja, ons kar. Julle, hou julle van ons Kersfees decoration? Maar Ons sit op. Check op my Kersfeesboom. Hierdie fishing mobiel is te klein vir En ons het 'n hele Okay, nou vat ons 'n shortcut verby die flats. Cheeky view. oor die Rose Canyon gekom. Sal dat pak. Chill the fuck out. sy pad ons sit was. Ons is net so by die skool. Ons moet nou al die pad op daai wit huis loop en dan kan ons eers oorgaan. Waar hy nou ou gechaaf het. Ja, sy. Hy jou sexy. Die ou was in 'n speedo, to be fair. En toe wat het gebeur toe die ou toe sy die ou Security gebel. toe kyk Hulle die security gebel. toe hardloop hulle, nê? Nee, hulle ek los het my. Nee, Nee, ek was nee, by. nee. Ek het gehardloop toe kom ek terug. Ja, Ruben het eers gehardloop saam die res, saam Zayn en Kiara. Toe bly ek, toe moes ek met die security guard praat. Maar toe kom Ruben terug, so. Ek gee dit vir hom, W Ruben. Oh, daar's 'n hond. Ons het mense tot op die pad uitgekom. Ek like nie as jy Ek dra Birkenstock vir 'n rede, Kiara. Kiara, hoekom sê jy dit toe? Dis maar net fucking Nike. Dit was goed hier. Ek het getrou met die sus en dit is vir my af. Maar ek het reg gekry. Ons was daar deur agter hierdie heuweltjies, deur agter. Dis nou hoe ver ons geloop het. I don't really care anymore. Ons het nou oor die hele golfkoers geloop. Ons was so productive vandag. Ja. Ons het definitief nie heeldag Ons ry gery nie. eers môre op die kamp. Ja. Hulle Is nou gechange. Hulle het nou net laat weet. So nou gaan hy maar nog 'n daggie bly. As sy mamma sê is reg, ja. As my mamma sê dis reg. Want hy's nog 17 en in skool. Met bos in die gras. Of weed eater gras. Sê gou hoe lekker om Chrissy. Lekker oom Chrissy. Wat ek en Ruben opgetel het nou, toe ons halfpad huis toe was. Die golfballe. En my ma collect dit vir my neefie vir as hy hier kom speel, dan kan hy net golfballe vat daar uit. Ja. Check hoe mooi lyk ons tattoos. Oh ja. Ons mis jou, bro. Miss you, bro. So pas begin reën. Druppels op my voorkop. Check hoe vol is hy. Okay, dis Wag ons. So dan ek het baie. Ja. Holy shit, is koud. Check hoe lyk dit. Holy shit. Ons by Chef Alla Celeste. Chef à la Celeste. My mamma is so wonderlik. Kyk hier. Baked potatoes. Lig hierdie ding op. Ooh, chicken. Dis baba. Malva pudding. Oh my days. Ek en Ruben gaan eet en ons is big bags. Boontjies. Pampoen. Dis die hondekos, nie hond. Oh, nie daai nie. Kom maar kyk, even die honde Okay, kry. vanaf, Even die vanaf, honde vanaf. kry Ew. kos. Okay. Even die honde. Rys, wortels. Made by yours truly, Chef Alla Celeste. Sy moet brandewyn drink om met ons te kan deel. Kom, my kouse. Check Ruben se kouse. Wat se kouse? So twee ander onder. Op die bed sit. Okay. Kan Celeste kom Kan by nie ons? weer voor 8 slaap nie en ek kan nie weer 4:30 wakker word. Kan Celeste kom by ons kom sit en Dexter kyk? Die Dexter Klok. Of Gilmore Girls. Ek en Ruben kyk Gilmore Nee, ek dink Girls. ek is nou weer 'n paar episodes verby jou. Nee. Ek weet nie, was Nee, dat julle is Ek sal op- season 3 episode 9 of 10? Nee, 12. Ek sal by 14 Okay, wel, dan is jy nog of by 13. Ek en Ruben wag vir kos. Onthou, ons het nou net sushi geëet. Ons nou kan net hulle gatte hier kan kry. Boontjies. Die honde se kos ook, wat lyk soos chicken noodle soep. Ruik ook nie te kak nie. En malva pudding. My ma wys haar besties en haar sussie weet sy wat sy gemaak het vir lunch. Vir supper. Ja, Doenie is my sussie. My sussie is my best. Dis seker sad. Joke. Maar sy is. Ja. Moet jy dit sorteer? Ek het betaal. Oh, okay. Ek het kind of soos ek vir die staat om te maak al die invoices is daar, en as ek nie daar is betaal ek 'n keer bedrag. So ek sit maar alles op. Want Hannes te bouste hart op my sagte hande. My naels pop af, ek is vol snymerke. Dis net crazy. Daar was so pick me. Daar was 'n pick me girl. Nee, het was. Ja. 'n Necessity. Ruben, maak so klik om. Necessity. Wil jy nog reis? Sis maar. Ek gooi hierdie oor al my kos. Sis maar. Maar wat se dit? Baba my Ja, sy. Reis. Made by Soos ek die boontjies Ja, raak, Celeste. dit is asof Hoe? dit te fresh Chef Alla. Nee, mamma, dis regtig lekker. Is lekker. Dis nog die lekkerste van maar. Okay, jy kan self vir jou honde Okay. Wat tyd is ons eerste reis? Reis, tyd is eerste reis. Eet weer aan pampoen. Wortel, of jy kan regtig eet, want ek moet nog vir my steek. Lekker. Dis nie baie was daar binne nie. Bye. Wat the hell doen die kind? Wat was jou inspiration? So, omdat daar pink is. Trolls. Dit was leuk, maar omdat daar pink is. Hou op! Omdat daar soos pink om my gesig is, want ek wou rainbow groen soos dan blou, groen, whatever. Maar toe dink ek, ek wil 'n bietjie shiny. Ruben gaan dood. En toe besluit ek gaan doen. Sien jy die vision wat ek gesê het? Sy het soos 'n tampon. Ek sal saam met jou Ek het net soos vir jou 'n pudding gebring. Ek sal saam met jou Nee. soos 'n tampon lyk. Ja, ek gaan saam met tampon lyk. Jagg. Ons gaan matching wees. Kyk kom, Ruben. Love jou. Kan sien nie wat ek. Okay, so jy wil ook so 'n tampon lyk, so ons eers die pink doen. Wat dit moet. Okay, kom nou, Ruben. Waar is I don't give a fuck. Why, dude? Was it Kiara het klaar vir Ruben beet my gehad. masterpiece? Dit is die end result. Hy lyk so happy.